Goeiemôre almal. Ek wil julle vanmôre baie ryklik seën in die naam van ons Here Jesus Christus. Mense, laat my toe asseblief om julle net met 'n kort gedagte te bedien soos die Gees my lei. En dit is iets wat ek vanmôre toe ek wakker word, vroeg, baie vroeg die Here my wakker gemaak en toe deel hy met my iets wat vir my so kosbaar was. So kosbaar was. En ons sien hierdie goed as elke dag van ons lewe, maar ons sien nie regtig dit wat ons moet sien daarin nie. En ek wil graag dit met julle deel vanmôre. En die Here het vanmôre vir my gesê, ons is soos 'n saad. Kies self, hy is die koringkorrel wat moet gesaai word, in die grond moet gaan om te sterwe, sodat die oeste kan oplewer. Nou ek wil julle vanmôre vergelyk, elkeen van ons vergelyk met 'n mieliepit. As ek en jy 'n mieliepit in ons hand hou, dan sien ons hom as 'n mieliepit, 'n saad. Nou dit is soos elke mens op hierdie aarde is. Hy is dood, beteken niks, hy is droog. Dit lyk asof daar niks in bestaan nie. Dit lyk of daar geen lewe in is nie. Dit lyk of dit sommer net so 'n ding is. Hy is hard. Jy kan hom eintlik met hom niks doen nie, behalwe vir die hoenders te gooi dat hulle hom eet. Maar die oomblik as jy hom in die grond sit en hy sterf, gebeur daar iets. Nou kom ek verduidelik dit vir julle mooi. Die Here het vir my so mooi verduidelik vanmôre. Hy sê as 'n mens daai mieliepit in die grond sit, is daar twee dinge wat kan gebeur. Een van twee dinge wat kan gebeur. Want in hierdie put wat lyk asof daar niks is nie, wat lyk asof daar geen lewe is nie, wat dit lyk of wat 'n harde ding is wat jy met jou tande nie kan stik en byt amper nie. En wat vir jou tot geen voeding gaan wees nie, behalwe vir die hoenders daar buite kan. Is daar 'n lewe. En hierdie lewe kom toe God, die skepper Elohim, sy asem in jou neus geblaas het en jy 'n lewende siel geword het. Dit is sy asem, dit is sy lewe. Nou, die oomblik as jy jouself, as jy besef jy is vir ewig verlore en jy is bestem vir die verdoemenis en die hoenders moet jou oppik, en jy kies om eerder te sterf in jouself en van die sondige lewe afskeid te neem, jy begrawe jouself deur die bad van wedergeboorte en jy's in die grond, dan word jy saai jouself. Gee jouself vir die Here, jy kom tot bekering. Is daar een van twee dinge wat gebeur. Die put bly nog altyd in beheer tot op daai stadium toe. Die hardheid van die put kan een ding besluit, twee dinge besluit, een van twee dinge besluit. Hy kan of besluit, hy wil 'n put bly, en hy wil bly waar hy is, en dan sal daar niks van kom nie. Met ander woorde, ons noem dit dan 'n dooie put. Met ander woorde, hy is begrawe, alles in die put gedoop, alles, maar daar's geen niks nie, en jy kan maar uitkrap na 'n maand of twee, en daar is daar eintlik niks van hom oor nie. En dit is soos baie kinders van die Here se lewe is. Hulle tot wedergeboorte gekom, tot wedergeboorte gekom, of laat ek so sê, hulle het gesterf, self gesaai, maar hulle het nooit toegelaat dat die lewe wat in hulle is, begin groei nie. En dan stagneer hulle net daar waar hulle is, en dan gebeur daar niks verder nie. En as jy gaan kyk na hulle lewe oor 1 jaar of 2 of 3, dan sien jy, maar daar het niks verder gebeur, is maar nog steeds daar waar hulle is. Hulle is maar nog steeds daar. Of die tweede ding wat die put kan toelaat, hy kan toelaat dat die lewe wat in hom is, volle beheer vat van sy hele wese en dan hom herskep in iets anderster. Nou wat is hierdie iets anderster? Dit is die raadsplan wat God die Vader gehad het oor my en jou lewe voor die grondlegging van die wêreld volgens Hebreërs 13:20. Met ander woorde, as ek myself gesaai het, ek het myself geplant, ek het gesterf, en ek het die Gees van God, wat in Romeine 8 is, wat sê, as die Gees van God, wat in Christus die dood opgewerk, in julle woon, met ander woorde, in julle inkom, julle die dood uit opwerk, dan word julle nuwe skepsel in Christus Jesus. Maar weet wat is nou baie interessant, van daai oomblik af, wat daar lewe begin kom in daai pykie, en hy begin ontkiem uit te swel, praat ons nie meer van 'n saad nie. Noem die Here dit nie meer 'n saad nie. Wat noem word dan genoem? 'n Mielieplant. Jy sê nie, hoe kyk ek kom die saad op nie. Jy sê, kyk hoe kom die mielies op. En ek het gesien daar in Suid-Afrika, waar hulle hierdie
honderde en duisende hektare mielies plant. Dit lyk soos 'n groen tapijt oor hy land as hulle opkom. En jy praat nie meer van saad nie, maar dan praat jy van 'n mielie. Met ander woorde, jy sien al klaar die eindproduk. Wat, dat is toch nie as naaste by 'n eindproduk nie. Maar ons roep die dinge wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Met ander woorde, die oomblik as daar ontkieming plaasvind en daai saadjie begin groei, dan praat ons klaar van 'n mielie. Ons praat nie meer van saad nie. En dit is wat God die Vader ons noem. As die oomblik as ons toelaat dat sy gees in ons die ontwikkeling doen, die begin met die proses tot volkome volmaking van sy raadsplan vir ons lewe, dan noem hy ons by die uiteindelike doel wat ons eintlik is en hy noem ons by ons naam. Want ons naam is eintlik die eindproduk wat God die Vader voor die grondlegger gekies het om wat jy en ek moet wees. Dan staan die mielie op, dan begin die mielie te groei, en hoe meer die lewe in die saad kraak, heeltemal weg, die saad word nooit eens gesien, daar word nooit weer van die saad gepraat, nooit weer nie, daar word altyd van die mielie gepraat, en die mielie, die lewe wat in die mielie is, word so volle toegang gegee, om hierdie saad, of hierdie plant, of hierdie wese te ontwikkel, in die perfekte raadsplan van God die Vader. Tot die dag as die oes afgehaal moet word en die vrug moet gedra word en die Vader kan kom en hy kan die oes afhaal en hy kan homself verheerlik oor die oes wat daar uit my en jou lewe gevloei het. Is dit nie 'n fenomenale openbaring nie? Kom ons eer die Here daarvoor. Mense, ek wil vanmôre vra dat elkeen van ons van onsself op die altaar sal plaas en sê Here, ek weet nie wat moet met hierdie lewe gebeur nie, ek weet nie wat nie, ek verstaan nie altyd alles nie, ek stem nie altyd saam met alles nie, Here, maar ek kan een ding vanmôre sê, dat dankie dat u in beheer is van hierdie plant, dankie dat u in beheer is van hierdie wese, ek is nie meer 'n saad nie, ek was 'n saad, maar nou is ek lewe, ek is nou lewe wat moet groei, wat moet opgroei en die tyd moet aanneem en moet vrug dra daar buitekant. En die Heilige Gees, ek gee u vanmôre volkome toestemming om volle beheer te neem. Ek wil u nooit ooit weer teenstaan nie. Wat my omstandighede ook al is, wat ook al is, die Bybel sê daar sal die haar van ons hoof val voordat nie van ons as nie van die wil van God is nie. Die Bybel sê alles gebeur met die kind van God in goede. Ek vertrou u wat u woord sê so. Daarom wil ek vanmôre opnuut volkome beheer oor vir u gee oor my hele wees, oor my hele lewe en alles wat ek besit. Maak dit met dit soos wat u beplan het voor die grondlegging van die wêreld en mag u raadsplan van my lewe tot vervulling kom en ek die vrug sal dra en die wese sal word wat u wil hê ek moet wees, 'n volkome volwasse mielieplant in die koninkryk van God en mag die vrug wat ek dra 100,000-voudig meer keer wees om die Vader te verheerlik. Mag die Here julle baie ryklik seën vir hierdie pragtige gedagte. Lief julle almal en laat dit goed gaan.